Jou gemeente wil jou baie graag ingelig, betrokke en opgelei hou. En Ministry Link is juist die slimfoon app wat dit kan doen. Omdat SMS so beperkend is in terme van lengte en aan die ander kant in terme van die hoeveelheid wat jy kan stuur, is Ministry Link die ideale stuk gereedskap wat jou gemeente effektief kan laat kommunikeer met jou gemeentelede. Om Ministry Link af te laai is baie maklik. Gaan na jou Play Store of App Store op jou slimfoon en soek vir die woord Ministry Link. Dit is een woord. Druk dan op die naam en laai die app af. Registrasie is net so maklik. Hier is die username en die e-posadres baie belangrik. Die username moet uniek wees en daarom moet ons 'n e-pos vir u stuur om die username te bevestig. Wag daarom eers vir die e-pos. Gebruik dan die username en paswoord in die e-pos om vir die eerste keer in te log. Nou is ons amper klaar. Al wat nou gedoen moet word is om te link aan jou gemeentegroep. Om te link aan jou gemeentegroep, soek by Search Ministries of by Search Groups die inligting wat in die gemeenteblaadjie gegee word. Druk of klik dan op die groep wat jy aan wil link. Die groep se inligtingsbladsy sal oopmaak en onder links is daar 'n tab of dan woorde wat sê "Link to this group". Druk op hierdie woorde en van nou af, as die gemeente iets uitstuur, sal jy dit hier ontvang. Jou gemeente wil jou baie graag ingelig, betrokke en opgelei hou. So kry Ministry Link vandag en word deel van die beweging van kommunikasie.